uitdrukkings met breke waar die noemer en die teller onbekend is in die exponente het, en daar meer as een term is. Ander woorde, dis nou maar net breke waar die, die verskillende termen met een plus of een minus geskei word. Nie soos die vorige video waar het met een maal teken geskei word nie. Sien julle hier het julle nou die breek, en daar's 'n term, en daar's 'n term, en daar's 'n term, en daar's 'n term, en hulle word geskei deur 'n plus en 'n minus. Dit kon twee minusse ook gewees het, of twee plusse, dit maak die saak, die idee is net, hierdie is nie 'n maal teken nie. So daar's 'n plus en 'n minus, of 'n minus en 'n plus, dit maak nie saak nie. Nou jou eerste stapje is, as hierdie reeds in, met priemgetalle onder is, hoef jy dit nou nie in priemfaktore te gaan opbreek nie, maar as dit nie priemfaktore is, moet jy dit eers gaan opbreek, soos die vorige video. Ek sal dit op 'n volgende voorbeeld vir julle wys. Hierdie een waar dit nou klaar is, gaan trek jy nou eers hierdie goedjies uit mekaar uit. Hierdie eerste enetjie hier, hierdie ene, gaan skryf jy nou uit as 3 tot die mag x maal 3 tot die mag 1. Want onthou nou, as jy dit nou terug gaan maal, omdat dit dieselfde grondtaal het, dan plus jy net die eksponente. Sien nou, dit is nog eindelijk dieselfde ding. Het om nou net uit mekaar uit gaan trek. En dan maak ek 'n lekker groot minus, sodat ek het nie miskyk nie, en ek doen dit met die tweede term ook. So dit word 3 tot die mag x maal 3 tot die mag 2. Onder, hierdie 3 tot die mag x bly daar, en ek maak my lekker vet plus, 3 tot die mag x maal 3 tot die mag 2. Nou, gaan jy en jy haal vir jou 'n gemene faktor uit aan al twee kante. En hierdie kant kan ek daai een uithaal. Sien julle, lyk presies dieselfde. En hieronder gaan ek daai kan uithaal. Nou gaan sê hier daarbo, okay, 3 tot die mag x, my gemene faktor. En hierdie oudkies wat oorbly, sit jy vir jouself in 'n haakie. Dis 3 tot die mag 1 minus 3 tot die mag 2. En onder gaan jy nou weer vir 3 tot die mag x uithaal as jou gemene faktor. Maar nou moet jy hier versigtig wees. Waarmee maal 3 tot die mag x aan hierdie kant om 3 tot die mag x te gee? Dis nie met niks nie, dit is met 1. 3 tot die mag x maal 1 gaan vir my 3 tot die mag x gee. So ek skryf aan hierdie kant in die haakie altyd 'n 1. Jy kan hom nie net uitlos nie. En aan die kant skryf jy jou 3 tot die mag 2. Nou ek gaan hier langsaan aangaan. Nou hierdie twee kanselleer mos nou. Nou in die haakies is daar mos nou 3, dis die 3 tot die mag 1 minus hierdie is 3 tot die mag 2. Dit word mos 9, 3 maal 3 is 9. Onder het ek 1 plus 9, 3 tot die mag 2. En dit gaan nou vir jou gee, minus 6 op 10. En jy kan hom gaan vereenvoudig na minus 3 op 5 toe. Dit is heel eenvoudig, jy moet net al jou varkies by mekaar hou.